Dan snaaks. Nou weer 'n ou, en ek dink hy kyk nou. Jy wat in die hospitaal lê. Hy het nou met ander vrouens in sy huis rondgery. Hy kan maar op sy kop staan van kwaadheid. Toe sien sy vrou dit op die kameras. Nou is hy kwaad vir 3 dae omdat sy vrou my wil terugvat nie. Ek sê, en as jou vrou nou so met mans rondgegaan het daar in die huis? Hoe wil ons ons brood alkant gebotter hê? En dan is die pastoor alles. Kry ons net by mekaar. Luister, die oomblik as hulle by mekaar is, groet hulle jou nie eers in die straat nie. Kom jy in die hospitaal aan? Pastoor, hierdie kant, my kind lê hier so, hoor hier. 3 weke daarna groet hulle my nie. Ons bid nou die dag vir mense in 'n Mercedes, maar so 'n ou borrelstoor. Mercedes kom stop voor, smart Mercedes. Hulle loop met 'n blinde tannie in. Ek sê, sit so lank. Nee, hulle sê, my ma kom vat net haar genesing. Ons gaan nie in so 'n plek sit nie. Want is baie arme mense toe daar. Jy kan die armte voel. Die arme mense sê hulle is arm. Hulle sê, ons kom vat net die genesing. Die Here maak haar oë oop. Ek sê, sit net 5 minute. Hulle sê, nee, ons ry sommer dadelik, dankie. Ons is arrogant, vol van onsself. Daai selfde mense die volgende week toe ek hulle sien, toe groet hulle my nie. 3 jaar daarna, toe word ek gebel, ons ma is weer blind. Ek kom daar, ma bly saam met 2 ooms. Maar hy 2 ooms is so lelik. Ek dink sy wil nie meer sien hulle nie. Maar okay. Mense, ek wil regtig vanoggend sê. Jo, ek gaan ook my sand so bietjie uitskud. Hierdie, lekker om 'n bietjie hier te kom mors. Sê ek 'n bietjie. Ek wonder wat die kerkraad nou hier sê. Julle kan bly wees as sê nie gooi jou wyn uit nie. Net daar vir die kameras weer, né? Kyk ja, ja. Jy moet die Egipte se sand uithaal. Nou kan 'n mens dit mooi hier hou of so. Jy kan maar so. Nee, ek maak 'n grappie. Kom ons maak gou ons oë toe. Here, ons het rond en bond gepraat. My pratery gaan niemand change nie. Maar ek vra dat die Heilige Gees mense red. Daar op YouTube, daar by Facebook, daar by Kruiskyk en hier. Doen u ding, Here. In Jesus naam.